Red het haar eerste visie nou gevang op haar mielieoutjie wat sy probeer het. Ons wil daarom net wys die toeskouers, Skalkie, Vanus. Vanus het vir my gesê, Frik, wil jy 'n bietjie afkom? En ek het gesê, okay Vanus, nou ja, hier is ons nou met 400 kg erger, swaarder, maar in elk geval, kyk nou hierdie prachtige, prachtige dam, somme net hier tussen al die dinge, en ach, die ou vissies is somme net, hier is nou een lekker klomp ouwens vriende, wat saamkom hengel, en dis hulle dammiekie hier, en hulle het Vanus en Skalk het vir hom nou mooi opgetower, dat al die ouwens nou lekker kan hengel, en nou ja, hier is ons ook dan nou, hy begin van hier af, en dan loop hy maar deur, maar netjies is daar tekens aan die ander kant, waarna toe jy moet gooi, so hierdie ouwens het gedink aan dinge, maar kom ons kyk een bykie of ons die swaarder karpies kan vang, hulle praat van 5 kilogram, maar ons wil nou kyk of ons nou 7 kilogram kan vang. Skoon bomboester by hierdie nuwe dam, wat ons glad nie ken nie, skoon koel mieliepitte, wat ek net een skoon wit pykie ingedruk het, en dis al. Een wit flautie, wit flautie. Ach, excuse, een wit flautie. Die binnen in die sakkie van die mielie, ne? En daar sê, en ek het so 5 bomboester bolliekies gooi, en hy het omtrent so, 5 minuten gelee. Ek sal hom nou weer doen, dan kan jy bykie afneem hoe ek doen, he? Alright. Lekker ou kirper, mooi. Kom hierso, hierso op hierdie af... Ek wil sommer die ding nat maak en so aan. Want ons kyk hier so. Haar sê, kirper op. Wanneer laas het ek en jy kirper gevang? Baie lang laat. En dan sê ons nou hier in die winter. Kyk hoe mooi het hierdie hoekie omgevat. En hy het die waterboekhoekie. Die onderstukkie. Tisra. Hy het die mieliepit met die oranje skoonflautie in hom ingedruk, het hy gevat. Blikskottel, ons het julle baie jare teruggevang, want ons vang ons nie eindig kirper nie, maar hy het gebyt op jou... Mielie met een skoon oranje flautie ingedruk. Ok. En een klein bykie honeyflora en een dooikie tarragompie op die voorbal. Nou toe, daar is hy. Het op hierdie strop het ek 2 skoonflauties gesit en om een vlakplaas methode gebruik, baie min, bykie pineappelflora, bykie honeyflora en die onderste hoek weer een pykie met die flautie. Wat is die beste van alles? Is so goedkoop om hierdie groot karpe te vang, want ek betaal maar 50 rand om die man die link van my. Hy gaan my natuurlijk nou vraag vir die skiphoek. Of is sy wenk? Ja, want is 50 rand per gooi waar. En dan natuurlijk die skep weet ek nie of dit, wat het ek daar nie, maar kom ons vat hom net gauw voor uit. Ons praat dan ons in die net geskep het eerst, daar is hy. As hy verloor, trek ek al hy geld aan. Daar is hy. Daar is hy. Kom my grootie, prachtige speelkaartie. Dank u man. Nou ja, nou het ons Johanita aan die linkerkant, en Merrim aan die rechterkant. Red vang toe nou hierdie lekker vet karp, en ons allemaal is baie opgewonde. En skielik spring Johanita sy stok daar aan die kant, en sy gryp en sy trek, en woeps af is Red sy stok. En toe alles nou uitkom, toe kom Johanita sy stroppies en alles met die vis, met Red sy strop en die vis uit. Is dit nou nie? Ek moet sê, julle ouwens hier in Natal, is heeltemal in een ander grens vir ons. Ons kyk na mekaar. So baie dankie julle twee net. Skoon bomboester, skoon koel mieliepitte, met een skoon wit harde vloot. Ek sien nummer 5 as ek het nie mis het nie, as het nou net een 3 kilogrammer gevang. Hier kom nog een lekker grootte, maar ek moet eerlijk waar sê, is allemaal staan nou stil langs die oever. En ons het daar voerballe ingegooi, so 5 van hulle, Macpacks, 8 bomboester, en die vis die loop nou op ons stokke like anything. En ek hoor hoe lekker trek hulle nou. Ons het nou nog nie eers die ander vis geweeg of gefotografeer nie en hier gaan hierdie stok. Jammer ons. Hy had ook lekker. Hy is nou al daar by spot 7 en 8. Kijk bykie daar he. Daar is 7 en 8 aan die boot.
Hy is nou verby, hy gaan nou na 6 toe. Dis 'n mooi mannetjie. Nee, Charles Reis, ek is heeltyd aan die regterkant in vlak water op die stoep. Hy sê toe nee, maar daar is halwe swem wat in hierdie dam. O. Glo hom toe nou nie, gooi toe in, my, ja, nou is dit op en af. Daar is nie tyd vir kos nie, daar is nie tyd vir niks nie. Ons kan nie gesels nie, maar al wat ons kan doen is om vir hom te kom skep. Nee, dit is 'n mooi ding. Ek bring hom vir jou nou en. Dis nou ons tradisionele double up wat ons nou gaan probeer vashou, maar hulle is redelik swaar. Ek is dood eerlik, ja, ek het geweet. Nee, ek het nie, nie naaste by nie. Hulle is gesond, hoor. Hey. Weer speelke. Ons gooi daai skadeweekies vrot van die bomboester. En ek moet sê, die ander ouens pak nou maar op, maar Boeta hengel ons dan maar hierdie kykie so. Alles 3 kg karpe. Ok, jy het die wintergreen op die floutie ingesit, né? Dis reg. En caterpillar en twister. Amper dog ek is 'n groot karper. Ok. Wat caterpillar en twister, né? Wat ook wintergreen is. Caterpillar by ons is wintergreen en twister. Met banana en twister is rooi wintergreen. Ok. En toe gooi jy dit. Toe gooi jy dit daar by die inloop. Daar waar Jacques weer vir ons gesê het, maar hierdie keer gratis inligting. Kalk. Arme Kalk. Was Kalk vir ons gratis inligting gegee het. Maar ouens, kyk net hier teen die kant af. Kyk net hierdie lieflike hengelwater aan die oorkant. En dan vang jy hierdie piete. Baie nice. Ek het hierdie dam so mooi uitgekleur. Kom maar groot en is mooi karperie. En jy sien toe daai lekker Hotjo Machotjo en jy besluit jy gaan hom byt. Hè? Huh? Nou kom kuier 'n bietjie vir ons toe. Daar sy ook goedie. Daar sy goedies. Kom. Ja, ons het vanoggend kom kuier hier so in Potchefstroom en ek moet sê hierdie man het vir ons groot dinge oopgemaak. Nie vir ons as MacPack hengelaars nie, maar vir ons as hengelaars. Werner kom ook so oor 2 dae kuier, nuwe damme en guess what, nie see nie, damme vir die vakansieganger om varswater vis te kom vang. Wat ons ook gedoen het, is ons het gedog ons gaan 'n ou floutie of 'n dippie hier los, maar soos jy kan sien, het ons nou ringetjies, ons het stroppies, ons het horlosies, dippies, floutjies, voer, al die dinge is nou hier beskikbaar in Potchefstroom. So guys, we are ready for you in KwaZulu-Natal. Dankie ou Vanus. Mevrou, baie dankie, baie dankie. Waardeer dit. Ja, I'm also going to say we're down at Southport. A lot of you guys know Southport, close to Potchefstroom. You're welcome, just give us a call and check whether I'm available. And ek is op dit vir julle. Awesome. Ons sê baie dankie aan Frik vir MacPack. Ons gaan hom ook gou gee hier op die suidkus en ek glo ons gaan op 'n wenpad wees. Ek stap nie alleen met dit nie, Skalk saam met my. En Skalk is net so opgewonde. En dit is nou nie projek. Skalk daar van bo af nie, dis nou Skalkie van onder af, né? Skalkie van die see. 4 km van die see af is ons naaste dam wat ons lekker by hengel. Nou, ons gaan Woensdag gaan ons hom weer tackle. Dankie julle almal. Nou, competitie kom maar tussen my en Werner en Jessica. En nou ja, hier is die eerste visie. Nie groot nie, maar 'n vis is 'n vis.
Eerste vis. Tweede visie, ne? Ja. En jy vang hem nou met? Ek het nou net floaties, pineapple floatie. Pineapple floatie? Met pink sweet harde floatie, net dit. Oké, okay, op een hoekie, ne? Twee hoekies. Al twee die selle hoekie. Right, het jou? En nou het ek op die voerbal backpacks nummer 3 pineapple flora en nummer 5 die flora aan. Oké, okay, met, maar het is sterk. Een sterk bomboester, want ouwens, hierdie water het ingekom gestrand, hier was 40 mm reen in omtrent 5 minute. Ok, geef vir my. Geef vir my, dan trek jy net die vis terug. Sorry, is hoog. Nee. Ek sal hom nou afneem en skep. Die pineappel met die pineapple floaties. Pink sweet floaties. Pink sweet floaties met die nummer 5 en nummer 3. Pineapple en... Bomboester. En dan die jening. Vis nummer 4. Ja. Wat het jy nou anders gedoen? Nee, ek het hulle maar uitgetrek met dit wat jy wou probeer het met die... deegies en goed is, maar ons het toe nou weer die pineapple floutie met die pink sweet floutie en dan nummer 3 en nummer 5. Dis reg. En allemaal is op die bomboester, nee? Hierdie bomboester het ek gegooi, moet sien hoe begin het wemel daar in die koelte daar onder die bome. Ons is nou 'n uur besig, vis nummer 4. Waar is hulle het vis nummer 1 daar? Hulle hengel daar 2 op 'n kol. En hulle het bolle gegooi? Baie bolle gegooi. Baie akkeraad. Baie akkeraad. Vis nummer 4. Nou kyk hy floutie, so sit hy nog steeds vast. Sit hy nog steeds vast, ne? Nou, sien. Kom, sien nou. Net, jy kan nie tussen nie. Bring gauw vir my die net. Is jy ok? Prachtig. Daarom die prachtigste plek, die manne of ons gewys het. Mooi karpie jong, oog, het lyk na een speelkarp of eilig. Van hy lekker groot skibbe, die appelskille. Wat, apple peel, wat, ja. Mooi red, jou net lee langs jou aan die rechterkant toe. En daar is natuurlijk niks fout om bykie in die water te land nie, ne? Oh, kyk net hoe mooi lyk hy daar oorkant. Ons piets nou al ons voer asies aan die kant. Maar kyk nou, het hierdie mense seker gemaakt dat jy reg uitgooi. Hulle merk om aan die oorkant ook, dat jy kan sien waar nou om te gooi. Daar is hy. Moet net kyk as daar een getagde visie is. Ok. Daar is 2 getagde visies in die dam. Alright. Wat beteken dit vir ons? Nee, dit sit ons vir ons rekord. Ok. Baie mooi red. Steeds met a sweet corn, ag, a pink sweet floutie, met a pineapple floutie by hom, en die ander in die selle, en die ander hoekie die selle, had eindelijk a 2 hoek, maar ok, ons doen dit nou maar hier, want ons sit nie vast nie, bomboester, alipad, en dan nummer 3 pineapple, en nummer 5, van die super Macpack, sy honey floro. Ek heb ek op a ander koliekie, maar die asie bly die selle, ne? Alright, daar is hy. Ja, na die linkerkant toe te gooi waar die skaduwees bykie groter is, maar met iets anderster as pris. Dit is ons gewone nummer 3 wat nou een bykie vloeibaarder is, ne? Meer vloeibaar is. Ja, ek het rooi as pris. Ok. So kyk wat maak rooi nou nie dan. En die floaties? Ek het een groot pineapple float opgesit onder. Weet nie op wat hoek het hy gebyt? Hy het onder gebyt. Dan het hy op die groot by die jumbo pineapple float gebyt. Prachtige visie, kyk net hoe mooi, ne? Kom nou by sien. Sit om bykie die son. Son is nie op hom nie, draai vir my, laat ek sien hoe mooi lyk hy. Ok, en dan net die foto. Prachtig. Prou het nou bykie iets anders te aangesit, bandspice nou, ne? 2 bandspice floaties onder. Ok. Met ruby en prozac, soos wat ons dikwels sê. Daar sê. Maar boe op die booste hoekie het ek een garnet plas floutie gesit met een burnt caramel.
En om die garlic te op te tel, het ek op die bol ook 'n streepie garlic gesit. Dis die tweede vis wat op hierdie kombo gevang word. Prachtig man, ons is nou uitgevind, dis nou al amper 2 uur, ne? En ons is 14:15 agter Werner hulle. So hulle is nog een visie voor ons. Hierdie is Port Shepstone, ne? En dit is sommer net so buite Port Shepstone of so tussen die huise, het hierdie manne die toestemming om hierdie dam te gebruik, maar natuurlik, hulle het al hierdie bande hier gesit, die gras geplant, die riete uitgehaal, ensovoort, so, allemaal is welkom, om lekker hier te kom hengel, en julle ouens sien, dis vis nummer 14, maar die oukies is allemaal hier by 3 kilogram, not too bad, hoor. Ja, maar dit lyk soos 'n groot kirper. Jy moet die kirpers sien wat hulle nou daar gevang het, hoor. Maar hulle het nou 'n baie groot, o nee, hierdie is weer karp se kind. Nou ja, kom ons gooi nou daar na oorkant toe, daar na daai groot boom toe. Heeltemal 'n nuwe ding, maar dit wys jou net hoe hierdie bombooster werk. Dat hy onmiddellik weer 'n kol gooi en die vis trek. En nou Jessica, Werner se klein, hoe sê mys, kleinkind, ne? Kleindochter, sy hengel net bomboester vandag, kyk nou mooi. Ek was lekker in die net nie, die mannetjie, kyk hoe draai sy sterk. Prachtig man. Nieuwe kombo, ons het omgevang met 2 bandspaasvloutjes op die onderste hoek, en op die booste hoek, een garlicplas, wat een garlic amandelvloutie is, saam met een burnt caramel, hy het gebyt op die boonste hoek. En toe het ek op die voerbal Ruby, wat een bandspice cinnamon is, saam met een kolletjie prozak, naalkie, en omdat daar een garlic floutie is, het ek een streepie garlic gegooi. En ek dink het gegaan vir die garlic saam met die Ruby kombinasie. Right. Ek het nou my assistent skipper, Skalk, geroep om te kom. Ja, want ek en nou Werner dit toe in het gesels, want hulle meet toe nou, okay, ons is nou 14 vis en hulle is nou 15 vis en guess what? Het is 15:15, so ons is absoluut op mekaar se sterte. Ons gaan hulle nou voorbij gaan. Hulle wil nou 'n ander plan maak, ons het bykie gepraat, dat hierdie vis was nou baie dood, die vang so vir 1 uur en 1/2, 2 ure, snaaks laat hierdie ou nou uitkom, maar in elk geval, hier is 'n mooie vis wat bykie honger was, is dis 'n mooie vis hierdie. Regte kombos, Bella, regte kombos. Daar sê, yes! Maar hier is een mooie ene nou wat ek vir jou gesê het, daar het 2 stokke wat nou 1 en 3/4 le. 15 en 16. Hoekom? Hy is 15 en 16 werd. O, ok. Yes, kyk hier die groot vis wat Jessica het. Wat saai? Staan nou langs red. Jessie, maar hoor, is die skade weer door het? Ja, 100%. Druk hom vas, red, druk hom vas. Slaap eens dan eerst bykie. Hierdie visse hier is allemaal ontzettend levendig. En die haare minus. Is een minus. Alright. Dit kan so werk. Ja, kyk as hy die hele tyd sulke visse kan vang. Baie mooi. Wil jy nie? Golden caramel. Uit die... Sjo, mooi vis. Nee. 3.7 3.2 3.8 3.6.5 3.4.0 Jy moet nie kom met 2 nie. Wie sê wat nou? Ek sê 3.4 eintlik 3.2 en ek sê 3.61. Hey. Baie geluk man. Very, dis dan die einde van ons competitiekie. Ja. Dis die einde en julle wen hom met hierdie lieflike vis. So met ander woorde, dis 14 en vis. Ons wen met een vis.
Prachtige mooi vis hier by hierdie dam. En dis die laaste enetjie dan vir die kompetisie. Hou net so 'n bietjie aan, daar's 'n byt by my. Nee, kyk nou net daai pragtige vis, dis hoe ou wen. Ek gaan dit toelaat, hoor. Laasteen, baie dankie Frik, dankie vir 'n lekker dag. Daar is hy, man. Dankie vir julle team. Laaste visie vir die dag. En met hierdie ene is ons nou enetjie verby Frik hulle. Per geluk. Wel dan Frik, nog 'n lekker mooi bomboester karp. En hulle het beslis vlak water toe beweeg. Kom ons sit hierdie mooi ene terug. En dit is die moeite wat die ou altyd met kamera en video's doen en goed wat mense nie besef nie, ne? Jy sien dit ons goeie invloed. How is it? Daai tyd van die dag. Ja, nee. Nee, is mooi hoor. Nou kook julle. Nou kook julle hoor. Sommige drie visse, dank te Vader, die kompetisie is verby. Lekker so op die rug. Oeg, hoor net die mooi voels ook. Jy moet die stokse punt oor jou skouwer kry, dus kom jy sit. Het is makkelijker om oor jou skouwer te kry. Ja, mooi vis wat nou uitkom, ja. Teer net aan jou, ja. Dat ons dan met een visie verloor het teen die twee Protea hengelaars. En dis Super Macpack met die bomboester voer. Ons het nie sleg gevaar nie, ons het 14-15 geëindig. So ons is nie te bad nie, maar ek wil daarom vir jou geluk wens. Ek moes die vier stokke hanteer met die ingooi en so aan, maar jy moes die vier stokke hanteer met jou asie en jou kombos en goed, en jy het 'n super situasiekie hier vir ons gemaak met Super Macpack. Baie dankie. Dankie man, en ek sê nou vir jou, hierdie stokke gaan nou weer loop. Jy weet mos, na enigiets. Nou, gelei nie. Na enigiets dan gebeur dit mos nou, maar ek is tevrede. Ons het met een en hulle het 'n pragtige vis. Ek dink ons het al so vis hier uitgetrek vandag. Hulle het met 'n mooi vis geëindig, so ek wil maar vir hulle daai. Hele ruk het ons nou nie iets aan die hoeke gehad nie, dat hulle die kom kry, nie. Maar weet jy wat is vir my so fantasties, is hierdie perfekte, perfekte dag. Alles is perfect. Ja, jesie, as ek daar maar, oog, ouwens, as ek daar maar kan afneem, dit was 'n tornado gister. Jy gister, ne? Gister. Dat die tornado by, wat Onkuma, Tonga, excuse, in Durban. En kyk nou vandag hierso. Dit is absoluut, hierdie ouens geniet hulle self so, Werner, Jessica, en daar onder die bome sit Annetjie, met haar swaar, so, ai, dit was net absoluut 'n fantastiese dag.